dan sê die Jack Russell is hier 8 weke oud en net so groot soos haar kosbak. Om by haar pille uit te kom, moet sy wimplank ry. En dit gaan maar moeilik as jy gelyk moet balanseer, kou en sluk. Dis die een handstand na die ander. Maar na al die gesoeg was haar maagie daarom vol.